Hallo vrienden, ek sal weer terug. Ons is nog steeds bietjie besig met rondry in Kaapstad. En ons is in die onderkant, nog steeds sy nevel, ons is hier naby waar die kanon geskiet word, 12 uur, sommige dae. Weet jy of hy nog geskiet word, so gaan hulle kom soek. Maar te stop ons sommer net hier, dit lyk soos die parkeraadse plek hierdie. Ons kom sien goeie plekkie hierso. Kry gou weer 'n bietjie koffie, wees rustig, dalk is daar koeldrankie, ek weet nie of jy 'n tee drink nie. Maar kom land net eers 'n bietjie so na die dag. En as dit vroeg in die oggend is, die Here vir julle seën vir so 'n bietjie ankerplekkie. Maar ek is nou terug by julle. Word slank rustig. Ons gaan bietjie vandag praat oor reinheid. Reinheid van hart, reinheid van ons benadering. Gaan gou-gou, sit nou by julle luisters genaamd na stukkie musiek. Welkom terug vriende, ek vertrou julle is lekker rustig nou. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor die reinheid van hart. Steeds besig met die disippels wat geleer word deur die Jesus Christus, nie net 12 nie, maar baie ander ook gevolg het. En die Here berei hulle voor vir verdere onderrigting soos ek reeds vir julle gesê het in 'n bietjie agtergrond hier. So vers 8 van hoofstuk 5 van Matteus lees die volgende: Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Dis interessant die belofte en eintlik so 'n voorwaarde van reinheid om God te kan sien. Ons nou so 'n bietjie gesels daaroor. Dit raas so 'n bietjie hier met die bekommernis oor die karre wat so verbygaan uit. Die mense jaag verskriklik hier om hierdie sy nebel. Maar ons is nou rustig hier by 'n parkeraad, lyk dit vir my, parkeraad kantoortjie. Ons gaan nou gou 'n bietjie die kanon soek wat hulle so skiet partykeer. Ek het al so baie gehoor hy skiet, maar ek wil nou gaan soek vandag. Maar kom ons kyk gou net na hierdie skrifgedeelte. Reinheid van hart. Reinheid van hart is iets wat net God kan kom doen in ons lewens. As ons dink om dat in Galasiërs 5:22 en eintlik 'n bietjie vroeër as hy praat oor die vrug van die vlees en die gees en die teenoor mekaar speel, is daar 'n stryd wat ter sprake is. Maar dit lyk my wanneer die Here Jesus in ons harte kom, dan raak dit makliker om rein te wees. Daardie reinheid is gebaseer op 'n verhouding met God. Hulle sal God sien. Die motief vir reinheid is nie vir dienste nie. Ek wil graag mooi lyk en pragtig wees nie. Ek moet leef soos 'n kerkmens nie. My reinheid spruit voort uit my kosbare verhouding met die Here Jesus Christus en soos hy my hart aanraak en dinge aan my hart kom oortuig. Dit is ook 'n tuiging wat van buite af kom, maar daai reinheid kom hier van binne af. En dit kan net van binne af kom. As hy van buite af kom is gemanipuleer. Is dit maar 'n gedrag wat ek betoog, wat ek vertoon. Ek probeer mooi lyk en pragtig lyk, maar ek ken my hart hier binne. Maar wanneer die reinheid van binne af kom, dan vloei dit spontaan uit dat jy dit nie eens agterkom nie. Jou woordkeuse, hoe jy met mense werk, hoe jy aan hulle raak, wat hulle van jou sien, hoe jy optree in 'n moeilike omstandigheid waar jy uitgedaag word om kwaad te wees, om moeilik te wees, tree op as 'n gesant van die Here Jesus Christus. Want jou hart is rein. Dit spruit uit die verhouding met Jesus Christus. Daardie verhouding help vir my dat wanneer ek optree, dan tree ek op as 'n gesant van Christus. Ek wil 'n getuienis wees van die Here Jesus. Ek wil dit graag doen ook. En hoe ons meer soos die Here Jesus lewe, so kom die spontane reinheid uit ons hart uit. Die Bybel sê geseend is hulle, want hulle sal God sien. Dis dan wanneer die Heilige Gees homself openbaar in jou hart. Dat jy meer en meer van die Here Jesus begin raak sien rondom jou. Want jy weet, as ons in die lig lewe, dan sien ons die lig. As ek in die donker lewe, kan ek die lig nie sien nie. Daardie lig is die reinheid. En so sal ons die verhouding met die Here Jesus bou, sien ek meer en meer van hom. En ek beleef hom in my lewe. Dis die belofte wat daarmee saamgaan.
Mag die Here vir ons seën dat ons woorde tel, ons gedrag, voor ek optree, dat ek tweemaal dink. Ek tree op as gesant van die Here Jesus, as kind van die Here, en ek wag op hom. Mag die Here vir ons seën dat ons die gesante wees waartoe hy ons geroep het. Ons is vir onsself om rein mense te wees. En die Here wil ons so gebruik ook. Kom ons bid net saam. Here Jesus, ook in hierdie tyd kom ons na U toe en ons vra so om genade. Hierdie wyse waarop ons ook as getuies voor U aangesig wil lewe. Ons wil U aanbid, ons wil U eer, ons wil U dien. En Here, ons wil U sien. Ons wil U sien in die gedagtes en in ons lewens en in die manier hoe asseblief kom ontmoet met ons. Maak dit stil in ons harte. Help ons om op U te wag. En help ons Here om getuies te leef van U naam te wees. Amen. Weer eens om verskoning, lyk my die manne rep hulle karre, dis iets verskrikliks. Vergewe dit maar, ons is nou hier, ons gaan gou nog 'n bietjie ander plekkie soek vir nog so 'n opnametjie hier. Welkom met julle saam, ons was hier by die onderkant, sy nevel nog steeds pragtige plek. Kom kuier hierso, hier is die kantore hier van die parkeraad, die nationale parkeraad. Dit is 'n baie spesiale plek. Ander dag kom ons as dit stil. Seën vir julle. Ons volgende keer mekaar weer sien. En onthou net, is lief vir die Here, want hy is ons lief vir ons. Tot ziens. The Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Amen.